Waarheid wat seermaak. Spreuke 12 vers 18 sê: Daar is kinderpraatjies wat soos dolksteke is, maar die tong van wyses is 'n geneesmiddel. Moet ons altyd die volle waarheid praat, al maak dit seer? Natuurlik nie. Soms is dit nodig of liefdevol dat ons die waarheid weerhou. Dink aan die volgende: as jy uit noodweer optree, is leuns geregverdig. As jou of jou geliefdes se lewe in gevaar is, mag jy hulle deur leuns beskerm. As die waarheid iemand sal seermaak of benadeel, kan jy net stil bly. Dis onnodig dat almal altyd alles weet. Wyse mense weet wanneer om wat te sê. Om egter leuns by jou waarheid te voeg, is verkeerd. As jy die sogenaamde waarheid oor mense aan ander vertel om hulle in 'n slegte lig te stel, skinder jy bloot. Dis swak. Nee, probeer so ver as moontlik die waarheid praat, die volle, eerlike waarheid. Praat die waarheid selfs tot jou eie nadeel en wyk slegs daarvan af as dit werklik nodig en werklik liefdevol is. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om by die waarheid te bly, al is dit tot my eie nadeel. As ek van die volle waarheid moet afwyk, moet dit U goedkeuring kan wegdra. U weet immers hoe gebroke ons wêreld is. Waar ek verkeerd kies, Here, vergewe my en wys my 'n beter pad. Amen. Die Here seën jou.